Goeiedag, welkom. Ons is besig om hierdie maand en hierdie week te gesels oor leierskap. Hoe lyk Christelike leierskap? En vandag wil ek met jou deel hoe lyk Jesus se idee van leierskap. Hy wat my en jou voorbeeld is. Hy is die grootste voorbeeld. Die Engelse sal sê die ultimate example. Maar hy is die voorbeeld wat ek en jy het en hy stel vir ons daai voorbeeld. Maar wat is sy opinie? Wat is sy gevoel oor leierskap? En hy deel iets met ons van wat leierskap volgens hom is daarso in Johannes 13 en ek wil saam met jou lees Johannes 13 vers 13 tot 15. Jesus sê, hy sê, julle noem my mos die een wat alles vir ons leer, of ons leier vir wie ons onvoorwaardelik volg. Hy sê, julle is natuurlik reg, ek is al hierdie dinge. Hy sê, nou maar goed, as ek die een wat julle leer en lei, julle voete was, wat sê dit vir julle? Hy sê net een ding, julle behoort mekaar se voete net so te was. Ek het nou vir julle 'n goeie voorbeeld gegee. Volg daardie voorbeeld, doen aan mekaar wat ek aan julle gedoen het. Jesus sê, ek wat julle leier is, hy sê julle noem my julle leier, julle sê ek is julle leier, dis julle eie woorde. Hy sê ek stem met julle saam. Hy sê so ek as julle leier wat julle voorbeeld is, het nou vir julle gewys wat doen 'n leier. Jesus sê hierdie gebaar, hierdie gebaar, maar ook hierdie simbool dat ek gekom het vandag en die minste kom wees het. Hy sê dit is hoe julle mekaar moet hanteer. Dis hoe julle mekaar moet lief hê. Hoe? Deur te dien. Hoe vir sê leierskap begin by een woord, dit begin by dien. Hoe ek en jy mekaar dien. Dit is Jesus se model van leierskap. Dit is wat hy vir ons gee om te volg en dis waar hy sê dit begin. Jesus sê ek as leier kom wys vir julle die voorbeeld. Ek verwag dat jy dieselfde doen. Mag dit jou storie wees en mag ek en jy begin by dien. Dis waar hy begin. Dis waar hy wil hê ek en jy moet begin. Ek sien jou môre weer. Totsiens.